Hi, Erns hier. My mond water by die legendariese De Pette Mossel by die Grootbrak. Maar hierdie episode het begin by die NG Kerk uit Nikwaland, waar ek saam met Karen Meiring gestap het, waar 'n musiekverrassing op ons gewag het. Vandag het ek Grootbrak verken, saam met 'n plaaslike inwoner, Elsa Davids, en nou gaan ek vis eet. Vir meer, kyk elders. Net op kyk net. Trots geborg deur Tuinroete.